Welkom by Ranties Nuus met Johan Malan en meneer Van Tonder. Die onderhoud met betrekking tot tennis. Meneer, sê vir ons bietjie, wat het u geïnspireer om by tennis betrokke te raak? Hallo Johan en hallo kykers. Tennis is 'n baie lekker sport. Is baie uniek en ek voel ook 'n mens kan baie vaardighede aanleer by tennis. Wat was een van die grootste uitdagings wat u in die tennisbedryf moes oorkom? Johan, ek dink net soos enige ander sport is dit natuurlik om te verloor. Dit is glad nie lekker nie. Wat is tennis se hoofdoel en visie vir skole in Suid-Afrika? Ek dink die visie en doel vir tennis in Suid-Afrika sal definitief wees om kinders die geleentheid te gee om hierdie vaardighede aan te leer en om liefde vir hierdie sport aan te leer. Ja, natuurlik. Watter eienskappe maak van iemand 'n sterk tennisleier? Oeh, ek moet sê dit sal definitief geduld wees, fokus en uithou vermoë. Definitief. Ja, natuurlik. Watter waardes is vir u die belangrikste in tennis? Johan, is 'n lekker vraag, want dit is ook waardes wat ons skool self het. En eerstens sal ek sê integriteit, want baie kere kan spelers bietjie oneerlik wees oor hulle besluite wat hulle maak. Maar ja, en dan respek, sal ek sê, en definitief geduld. Okay. Wie het u die meeste beïnvloed in u loopbaan? Ek sal persoonlik sê my ouma, sy hou baie van tennis. Ek het altyd saam met haar tennis gekyk toe ek jonk was. Dis deur haar wat ek al die bekende sporthelde ontmoet het of leer ken het. Maar ook die sportheld Roger Federer self en ook nou Carlos Alcaraz. Dankie. Daar het julle, kykers. Dit is die onderhoud met meneer Van Tonder.